Waarmee is papa nou weer besig? Hallo Boeta, hoe lyk dit by jou? Jesus, ek is so opgewonde. Nee, jy vra wat doen ek? As ons begin met 'n aanleg, dan begin ons so. Kom ek wys vir jou. Weet jy, ek en jy is 'n mean team. Jy weet jy hoe lekker is dit om saam met jou te werk. Kyk hierso. Ons vat, sê maar, mielies en soja, dan gooi ons dit in hierdie hoppers en in hierdie bak agter en dan van die skroewe af gaan dit op daar na boontoe. Sien jy? Dan gaan dit na die skroewe boontoe. En daai ding is mos 'n incorporator. Daar sit hy aan die bokant en van die incorporator af 'n bin wat high en low level in het. En dan gaan ons op na die pull machine toe en van daar af koeler, mieliebreker en ons vat alles wat weer afgesak word. En kyk hierso, met net die vloeidiagram, né? Het jy hom nou so, die vloeidiagram so mooi. Nou met die vloeidiagram beteken dit nou vir jou en die ouens in die kantoor, dis wat julle moet bou. So hierso is daai ouetjie daar. Kom ons kyk of hier darm 3 skroewe is. Ja, hier's 3. Hierdie het hulle nou klaar al uitmekaar uitgehaal. En dan hier aan die bokant is incorporator. Moenie worry nie, hulle gaan verf. Ek het klaar gesê. En dan is dit die binnetjie met die high en low levels. Daar is die binnetjie met die high en low levels. En van hier af die beltjie na pull machine toe. Van pull machine af beltjie na die koeler toe. Daar sit die koelertjie aan daai kant. Van die koelertjie af kom hy op na die crusher toe. So uit die crusher uit. Kyk daai seksie verloopstuk daar onder die crushertjie. So van die crushertjie af vat ons hom op en dan gaan hy hier na die skaal toe. En kyk, hier staan al weer 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 pulmasjiene wat ons mee besig is. So kom ek wys gou vir jou die plan met die aanleggie. Kom ons praat van nie snaakse goed nie. Kom ons praat sommer van produk A, B en C. Right. Ons gooi produk A, produk B, produk C daarso in. En dan wil ek jou nou wys. Ek het net gekyk dat julle tekeninge reg is. Ons sal dit check. So wat ons dan doen, is ons kan kies om water in te gooi. Ons kan die aanleg hardloop in auto of in manual. As ons hom in auto sit, druk ons auto start. Hy wys vir ons hy's in auto start. Die oomblik as die low level in daai binnetjie aankom of een van hierdie goed se low levels kom aan, dan sal hy die meng storie stop. So eintlik wat ons doen, is ons meng die produk A, B en C. Produk A en C meng ons dan in die regte verhouding. Dis 'n amper rym dit, hè? Right, terug. Fokus. Produk A, B en C. So ons kan kies om produk A, produk B of produk C kan ons kies. Ons gaan hom gooi, ons gaan hom nie gooi nie. En ons stel die hoeveelheid wat ons van elke produk. Kyk hierdie magic. As ek hier draai, dan verander die frekwensiedrywe die spoed wat die motortjie loop. So as jy hom eers gekalibreer het, ekskuus, ek het die ene nie aangesit nie. Daar's hy. Gee hom net 'n gap. Daar's hy, daar's hy, daar's hy. So as ons start, dan gaan hulle teen hierdie spoed loop. So wat ons doen, is in plaas van hom heeltyd af te weeg en te skaal en in 'n menger gooi, het ons bietjie 'n ander ding gedoen. Ons trek alles van hier af in die incorporator in. Ons sit bietjie vog by, ons klits dit. Ons het 'n slim woord, ripening bin. Dit is laat die ding kan lekker vog trek. En dan gaan hy op met die beltjie en sou ons wou dors word, seker maar water. Ek dink as daar 'n foutjie is, dan kan hulle dalk bietjie water bysit. So Die stok, julle ken die stok, of Wilko se hand of iemand anders se hand, maar nie jou eie nie. So krap hom met 'n stok. Right. Hier die pilmasjien. Pilletjies kom uit aan die ander kant. Dit gaan op, op, op. Almal verstaan al hoe Manus en Renée se high level werk. Vir die oomblik as hy vol raak, dan strike hy die beltjie daar. Dan vat hy dit op, op, op. Deur die crushertjie. Hier's crusher se paneel. Is dit nie te mooi nie? Hier staan ons jobnommer. So ons kan nou kyk hoe mooi bedraad ons manne die paneel. Ons het 'n jobnommer en ons weet waar elke draadjie vasgemaak is, behalwe die groen draadjie. Ons weet nog nie waar hy is nie. Hy word nie gebruik nie. Right. So dan het ons crushertjie en kyk hierdie sexy prop. Kyk of jy kan lees. Jones Machine. Yes, so. Daar's hy. En dan van hier af gaan dit op. Dit lyk mooi, Matteus. En dan hier steek die forklift sy tande in en hy tel die sak op en hy gaan sit hom ernstig anders te neer. Right, reg. So as julle snaakse goed wil hê, ons bou net snaakse goed. Lekker dag vir julle.